In hierdie week se episode van Pieter Nel Gesels is het omtrent 'n trip down memory lane. Ek vat jou na 'n jaar gelede toe wanneer ons Seek the Light uitgebring het, of toe ons Seek the Light uitgebring het, saam met Crystal Black Entertainment en Gavin J. Ek speel so 'n bietjie meer van hulle werk, wonderlike plaaslike musikante, plaaslike produksiehuis. Ek vertel jou so 'n bietjie meer hoe ek hulle ken. En dan vat ek jou nog verder terug in die verlede na my eerste televisieonderhoud en vertel hoe ek gevlieg het. Eerste keer in na Johannesburg toe en saam met Springbok Miracles op die vliegtuig beland het, 'n story wat jy wil hoor. Ek dink jy wil hoor, ek moet sê. Maar dit was baie interessant. So skakel in Vrydag wanneer ons lekker kuier hier op die Joernaal Gesels.